Goeiedag vrienden en baie welkom bij vanochtend se eredienst. Vandaag natuurlijk ook Koninkryk Sondag, waar ons geleentheid het om ook so saam met die kerk recht oor die wereld na te denken oor die baie belangrike opdracht wat ons as kerk en ook as gemeente het, om na al die nasies toe te gaan en om sy naam te verkondig. Vrienden, ek wil graag vir ons vanoggend begin so met 'n gedagte uit 1 Korintiërs 1 uit. Paulus wat bezig is om te praat oor die kracht en die wysheid van Christus. En dan sê hy 'n verskriklike belangrike ding wat ek dink goed is vir my en vir jou as kinders van die Here om van tyd tot tyd net aan herinner te word. En dalk iets wat goed is dat ons elke dag daarom herinner word. En ek lees vir ons so in 1 Korintiërs 1 van vers 29 af, waar Paulus die volgende sê: Voor God het geen mens dus iets om op te roem nie. Voor God het geen mens dus iets om op te roem nie. Aan God is het te danken dat julle met Christus verenig is. Hy het vir ons geword die wysheid wat van God kom, die vryspraak, die heiliging en die verlossing. Daarom, soos daar geskrywe staan, die wat wil roem, moet in die Here roem. Vrienden, daar is 'n baie, baie belangrike realiteit aan wat het beteken om kind van God te wees. En dit is dat nie ek of jy onszelf daarin kan roem dat ons kinders van die Here is nie. Maar soos Paulus het so mooi sê, dit is te danken aan Christus. Dit is God wat ons uit vrye genade deel van sy koninkryk, deel van sy huisgesin maak. En as ons iets het om op te roem, vriende, dan is dit dat ons in die Here moet roem. En mag jy dit vandag doen, mag ons so as gemeente vandag, wat ook saam met die kerk oor die hele wereld, op 'n Sondag die eer en die roem van die Here verkondig en aanroep, mag ons as gemeente ook vanoggend dit doen. Mag ons in dankbaarheid, met dankbare harte voor hom kniel, voor hom buig, en sê, Here, dankie vir verlossing, vir liefde, vir genade, op genade. Vriende, kom ons bid saam. Ons liefdevolle God en hemelse Vader, Here, ons kom eer u vandag. Ons kom erken dat u ons koning en ons verlosser is. Here, ons kom roem u naam. Heilige God, Skepper van die heelal, liefdevolle Vader, ons Koning en ons Verlosser. Here, ons bring aan U al die lof en die eer en die heerlikheid, want het behoort aan U tot in alle ewigheid in Jesus se naam. Amen. Vriende, genade, barmhartigheid en vrede in oorvloed aan elkeen van julle, van God ons Vader en van Jesus Christus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Kom ons antwoord so op die Here wat ons by mekaar roep om so vanoggend saam sy naam groot te maak, en dan sing ons 'n lied tot eer van sy naam.
en herstel. Heer, haar God, Heer van alle Heere, hoorlijk in ons, door sy woord en sy geest. Gee ons die liefde, geloof en vertrouwen, om die gehoorzame kinders te wees. Voorreg om op so'n wyse ook die naam van die Here te kan groot maak. Ons het die week wat verby is die voorreg gehad om 'n paar nuwe ouderlinge en ook 'n diaken te kon bevestig in die amp. Ons het so vir 2 weke afgekondig en aangesien daar ook geen beswaar was nie, het ons voortgegaan om via 'n Zoom gesprek die ouderlinge en diaken te bevestig sodat ons het ook vandag aan die gemeente kan wys, ook as deel van vandagse liturgie, vandagse erediens. En daarom gaan ek nou oor na 'n video insetsel wat ons deel gemaak het van die video, waar ons dan ook hierdie ouderlinge en diaken bevestig. Ek lees nou graag vir ons die formulier en ek wil julle vra om ook mooi te luister, omdat het, ek dink, ook iets baie mooi verwoord van wat ons opdrag is en ook van dit wat die Here ook so deur die ambte in sy gemeente wil verrig. Heel eerste die roeping tot amp. Van die begin af het die Here Jesus mense geroep om sy werk op aarde voort te sit. Hy sê vir sy disippels, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Die ambte is deel van die gawes of die charismata wat die Here deur sy Heilige Gees aan die kerk gee. Sy doel daarmee is om gelowiges toe te rus vir hulle diens en om die gemeente as liggaam van Christus op te bou. Maar hierdie amp het uit die aard van die saak dan ook bepaalde vereistes. En uit die Bybel is het duidelik dat 'n amptsdraer bekend moet wees as iemand met 'n lewende geloof. Iemand met 'n begeerte om vir die Here te werk. Wat bekwaam is om te leer en gewillig is om daarvoor toegerus te word. Verder moet 'n amptsdraer 'n hoë sedelike lewenspyl handhaaf en in alle opsigte betroubaar wees. Die kerkraad het deur aankondiging bekend gemaak wie verkies is tot die ampte en aangesien daar geen wettige beswaar ingebring is nie, aanvaar die kerkraad die goedkeuring van die gemeente en gaan ons nou voort met die bevestiging. En die besonder dan vir die ouderlinge wat ons vanavond bevestig, dis Rudy vir jou, ook Andries, Gerry, Herman en Pieter. Julle dra in besondere sin die verantwoordelikheid vir die opbou en geestelike versorging van hierdie gemeente. Julle moet toesien dat alle gemeentelede hulle in belydenis en lewenswandel gedra soos lewende lidmate van die kerk van Jesus Christus. Volgens die voorbeeld van Christus moet julle herderlike taak dienend uitvoer. Deur voorbeding, huisbesoek en siekebesoek moet julle die lidmate bystaan, vertroos en in hulle geloof versterk en bemoedig. Julle moet veral ook verantwoordelikheid neem vir die dooplidmate, sodat hulle gelei en geleer word om die Here te ken en te dien. Die onordelikes en onverskilliges moet julle in liefde vermaan. Teen die wat in sonde volhard, moet julle optree met die kerklike tug, sodat hulle tot bekering kan kom. 'N ouderling is immers 'n bestuurder van die huishouding van God. Gee ook ag op mekaar en op die leer en lewe van die bedienaar van die woord. Waak saam met die leraars oor die erediens en sorg vir die instandhouding daarvan. Werk met ywer en oorgawe mee aan die uitbreiding van die koninkryk van God.
En dan ook vir Ilse wat as die haken bevestig word. As die haken word jy geroep om in Christusse diens te staan. Hy is die groot diensknecht wat mense roep om sy werk op aarde voort te sit. In die hakense diens begin by die nagmaal waar die gemeenskap met Christus en die medegelowige gevier word. Daarvandaan moet die liefde en barmhartigheid van God ook uitgedra na elke terrein van die gemeentelike lewe en na die samelewing. As diakens moet julle vir die lidmate 'n voorbeeld van onselfsugtige diens wees. Julle moet die materiële nood en geestelike nood van mense fyn aanvoel en daadwerklik help. Verlig ook die omstandighede wat tot die nood aanleiding gee. En waar hulp verleen word, moet ook die evangelie gebring word. Inspireer die lidmate en rus hulle toe om mekaar se laste te dra. Versorg in die eerste plek die medegelowige, maar ook ander mense wat in nood verkeer. En vriende, julle het nou gehoor wat dit in terme van ook die woord van die Here beteken om ouderling en of diaken te wees, en daarom vraag ek julle om ook opreg op die volgende vraag te antwoord, sodat elkeen kan hoor dat julle bereid is om ook hierdie dienste aanvaar. Heel eerste, is jy daarvan oortuig dat God self jou deur sy gemeente tot hierdie besondere diens geroep het? Aanvaar jy die Ou en die Nuwe Testament as die enigste onfeilbare woord van God en as die volkome leer van die verlossing en verwerp jy alle leringe wat daarmee in stryd is? Beloof jy om jou amp, soos dat aan jou voorgehou is, volgens hierdie leer getrou te vervul? En aanvaar jy dat jou medegelowiges die verantwoordelikheid het om jou te help en om op die regte pad te bly? Rudy, wat is hard op jou antwoord? Ja, Rudy. Baie dankie, Rudy. Gerry, wat is hard op jou antwoord? Ja, Dominee. Baie dankie. Ilse, wat is hard op jou antwoord? Ja, Dominee. Baie dankie, Ilse. Herman, wat is hard op jou antwoord? Ja, Dominee. Dankie, Herman. Pieter, wat is hard op jou antwoord? Ja, Dominee. En Andries, wat is hard op jou antwoord? Ja. Baie dankie, Andries. So, vriende, baie, baie dankie. Ag, en so baie seën vir julle bediening en nogmaals, dankie vir julle bereidheid om te dien en mag die Here julle daarin seën. Vriende, dit is dan vandag vir ons so groot voorreg eintlik dat Morney Ras dan ook saam met ons gaan kuier in die erediens en vir ons die woordbediening gaan hanteer. Morney, vir jou baie baie dankie. Dankie ook vir jou bydrae tot vandag se erediens en mag die Here ook op 'n besondere wyse vir jou en jou geliefdes en ook so in jou bediening seën en kragtig gebruik. Ons luister dan ook nou graag na jou. Oor na Morney toe. Goeiedag vriende, ek is Morney van Geopende Deure en ons kuier vandag saam om die woord en saam met die vervolgde kerk. En ja, dit gaan dalk 'n boodskap wees wat jy dalk so 'n bietjie gaan uitdaag vandag. En voordat ons begin, kom ek gee vir 'n bietjie agtergrond rondom Geopende Deure. ISIS has been targeting Christians who have fled here to the safety and protection of northern Iraq.
So vir oggend is ek 'n stem vir hulle. En ek sê vir jy, dankie vir die geleentheid ook om 'n stem te wees vir die vervolgde kerk. En ek wil vir jy 'n getuienis deel van so klompie jare terug, toe een van my collega's, 'n groepie van 4 besigheidsmanne in finansiële ondersteuners van geopende deure daar in die noorde van Suid-Sudan gevat het na een van die vluchtelingkampe, waar meestal ouens uit die noorde uit gevlug het op daai stadium in ernstige hongersnood is en selfs in die vluchtelingkamp, as ek reg onthou was het omtrent so om en by 60.000 mense in die kamp. So stel jyself voor, vluchtelinge en soveel ouens in hierdie kamp, en hulle gaan besoek hulle om met van die kerkleiers wat ons mee werk in die vluchtelingkamp, en wat ons by betrokke is vir baie jare wat uit die noorde uitkom, wat daar gestationeer is eintlik, wat soontoe geroep is om die evangelie te gaan deel met ouens wat het nog nooit gehoor het nie, en mense wat uit die omgeving kom, waar het soveel moeiliker is om die evangelie te deel, het die Here hulle geplaas op 'n spesifieke plek, by mekaar gesit, en die Here stuur hierdie ouens soontoe, om het op soveel maklikere manier te kan doen. Maar terug te kom na die story toe, het hierdie 4 manne aangekom, en hulle het 'n bietjie onderhoude met van hierdie kerkleiers en christene en so aan gehad, en jy kan jy self voorstel, dis sand, en dis warm, en die boom het nie blare aan, en hierdie ouens sit so heel moeilik in een rij so half om die skade weer te vang van die boom, en ou Stefan sit aan die kant, en die ander manne sit daar aan die ouens gesels, en as een oop stoel, en hy sê, jy sien daar die verte daar van die huisies af, of die tente, kom hierdie krippel ou aangestap, is een van die vluchtelinge, en hy stap reguit na een van die manne toe, hy is ek reg onthou, prokureer uit Londen uit, en as die stoel langsom oop, en die ou kom sit reg langsom, En ja, die ou het seker weke terug water gesien wat hy fisies mee kon bad, want daar is min water en dit wat hulle het, drink hulle. En ja, die ou het seker nie lekker geruik nie, jy kan sommer so op 'n afstand sien, die ou is lekker vuil. En hy sê, hy kyk na hierdie 2 van hulle, en hulle is in 'n ander wêreld, en die een praat Arabies, en die ander een praat Engels, en hy sê, hy sien hierdie Brit, hy het sy arm om die man se nek, en hy kyk om in die oë, en hy glimlag, en hulle praat, en die ou praat Arabies, en die ou praat Engels, en dit is voor die hand liggend, dat nie een van hulle verstaan wat die ander een sê nie, maar hy sê, hulle is in hierdie diep gesprek, en hy sê, hy sit net en kyk, en hy sien, dis asof hy na Jesus kyk, toe hy na hierdie Brit kyk, wat met die man gesels, en toe hulle klaar is, toe kom die man na hom toe, en hy vra vir hom, weet waar het gegaan het, en so, hy het nie idee nie, hy het maar net gepraat, en so, en hy weet hierdie ou se broer, en hy's familie, en die ander ou weet dieselfde van hom, en hy sê vir hom, toe hy kyk na die prokureur, hy sê, hy kyk na hom, en hy sê, dit voel of ek Jesus gesien het, toe ek so vir julle kyk, voel het of ek na Jesus kyk, wat so in liefde uitreik na hierdie man wat so vuil is, en 'n klankie aan hom het, en die man kyk vir Stefan, en hy sê net vir hom, jy het na die verkeerde ou gekyk, ons gaan baie keer na die kerk toe, ek, wat al 20 jaar by geopende deure betrokke is, gaan na kerke toe, en ek dink ek het iets om vir hulle te leer daar in een van die geslote land, en na die minste van die minste, die elendigste in ons oë, die ouens wat niks het nie, en die ouens wat soveel van ons kan leer, wat soveel boeke en die woord het, en ek meen al die goeders, en dan besef ons as ons daar kom, dat ons soveel meer te leer het by die eenvoudigste van die eenvoudiges, dat ons soveel meer te leer het by ouens wat ons gedink het, ons so nodig het. Dan besef ons, dat ons soveel meer by hulle kan leer, as wat hulle by ons kan leer. En ek is vanoggend hier om 'n stem te wees, vir ouens soos daai, hulle stories te kom deel, en te kan sê, dat jy kan betrokke raak, jy kan net nou ja SMS na die nommer wat op die skerm gaan wees, om meer inligting te kry, om saam met ons te bid, om geleer te word, en onderrig te word deur hierdie mense, en een van die getuienisse wat ek graag met u wil deel is een van 'n man wat ek vir 'n paar jaar saam mee gewerk het in Sudan, wat gearresteer is, een van die kerkleiers, hy is gearresteer deur die veiligheidspolisie, in 'n sel gegooi en aangehou, en gemartel omtrent elke dag, en hy het 'n stukkie die woord met my gedeel, wat ek in 'n heel ander lig begin beskou het, toe ek sy getuienis hoor, en ek gaan sy getuienis maar net in kort met die deel, want ons tyd is baie beperk,
Maar voor ons die stukje die woord uit lees en dan kyk na sy getuienis, kom ons bid saam. Ag Vader, wat 'n voorreg om uit die woord uit te kan lees en te kan weet, ons het dit in ons taal. Ons het dit en ons het die Heilige Gees in ons en U kan ons leer, U kan ons lei, toerus en toerus om 'n verskil ook op 'n ander plek te maak. Ja Vader, dankie vir die tyd saam en ons bid dat hierdie getuienis en dit wat ons hoor van die vervolgde kerk, Vader, dat ons dit sal aanneem en dat dit ons sal uitdaag op 'n spesifieke en 'n baie, baie diep manier. Ons dankie, Here. Spreek hierdie woord soos U wil, nie soos ons wil nie. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Kom ons lees uit Filippense 1. En eintlik wil ek fokus op vers 29, want dis die vers wat hy vir ons gegee het, maar ek gaan sommer die van vers 27 saam met u lees, en dit lees van vers 27 af. Hoofsaak is dat julle lewenswandel in ooreenstemming met die evangelie van Christus moet wees. As ek dan kom, sal ek self sien, of ek nie kan kom nie, sal ek deur die berigte hoor, dat julle in volkome eensgesindheid standvastig saamstry vir die geloof in die evangelie, en julle in geen opsig deur die teenstanders laat afskrik nie. Dit is vir hulle 'n teken van hulle ondergang en van julle redding. En dit kom van God. En dan vers 29 wat sê, God het julle die voorreg gegee om Christus te dien, nie alleen deur in hom te glo nie, maar ook deur vir hom te ly. Sjoe, sê God het julle die voorreg gegee. Sjoe. Ek het sekere gedeeltes van die vers in die verlede, voor dit het mis 'n oue party van die goed, veral die laaste gedeelte wat sê, maar ook deur vir hom te ly. En hierdie vers is aangehaal deur hierdie broer wat gearresteer was, wat daar staan met my stand in 'n derde land, seker so 2 dae nadat hy vrygelaat is, staan hy met sy hande so by mekaar en dan kyk ek vir hom en dan glimlag hy, dan sit hy sy hande weer agter sy rug en net nou raak hy gemaklik en hande weer by mekaar. En ek sê vir my broer, hoekom staan jy so? En hy sê, ek kan nie presies onthou nie, vir 2 maande is sy hande nooit losgemaak nie. Hy is elke oggend vroeg uitgesleep en hy is geskop en geslaan, gesê, dis die opwarming vir die marteling wat kom, want al wat hulle van hom verwag het is om hulle die name te gee van die nuwe bekeerlinge, sy nuwe gemeente, sy eintlike gemeente wat 'n ondergrondse kerk is van moslem agtergrond gelowiges, nuwe Christene wat hy na die Here toe gelei het, wat in die geheim by mekaar kom, wat op daai stadium in daai land strafbaar was met die dood as jy van Islam oorkom na 'n Christen toe. Maar ek wil myself in die rede val deur vir u net te sê dat of u te vra, waarvoor staan Islam? En broer Andrew, die stichter van Geopende Deure, het baie jare terug het hy gesê, weet julle waarvoor staan Islam? En dit gaan ek in Engels sê, soos hy het gesê, Islam staan vir I sincerely love all Muslims. I sincerely love all Muslims. Sê, hoe kan ons 'n vyand figuur maak van iemand wat Christus ook voor gesterf het? So ons moet nie die vyand in enige een van hierdie vervolgers sien nie. Enige ding wat Geopende Deure met u deel, wil ek ook vir u sê, ons is teen niemand nie, ons is vir Christus. Christus het gesterf vir almal van hulle. Hulle het nog net nie die goeie nuus gehoor nie. En ons kan nie 'n vyand figuur van iemand maak, as ons die liefde van Jesus met hulle wil deel nie, want dit kan nie werk nie. Dit maak nie sin nie. So, ek kom terug na die story toe, met ons broer Bashir. Een van die dinge wat hy sê is dat hulle op 'n stadium uit die sel gesleep is, hy is geblinddoek, en hy is in 'n klein vertrekkie gesit, en die blinddoek is opgelig, en hy sien daar is 2 van sy vriende, wat 2 kerkleiers is. En die blinddoek word toegemaak, en hy hoor net 'n outomatiese geweer, of 'n geweer oorgehaal word, en 2 skote wat klap. En hy geskuifel, en hy sê, hy lig die blinddoek op, en hy sien net bloed op die grond, en hy besef, hy het oorleef, maar sy 2 vriende is by die Here, hulle is by die huis. En hy het 'n paar dinge vir my gesê wat ek moet vir u sê my lewe verander het. Een van die dinge wat hy daar gesê het is om op 'n punt te kom wat jy besef wat jou doel is in die lewe, want hy sê, ek gaan in Engels dit vir u sê, but out of my heart I have no regrets. I've smelled death. I did not come out of the mouth of the lion, but I came out of the stomach of the lion. I said, Jehovah is the final say. 3 in the room, 2 shot,
one survived. It was me. God had a purpose for me. Jy sien, hy gaan soek nie die vraag, of hy gaan vra nie die vraag, hoekom nie? Hy gaan vra nie, hoekom gebeur hierdie dinge met my nie, of met ons, of met hierdie twee broers nie. Hy sê, hy fokus op die doel van Christus. En ons enigste doel in die lewe is die eer van God. Dis ons doel. Maak nie saak of ons uitgaan en die evangelie gaan deel, of mense lief hê, of wat ook al die geval is nie. Dit kom alles uit die uitvloeisels uit van die feit dat ons God eer. Een ander ding sê hy, nadat hy hierdie vers aangehaal het, sê hy raak in die slaap, of althans, hy word wakker nadat hy gemartel die hele dag, en hy was bewusteloos, en hy besef net, dat hy heel moontlik die name van sy bekeerlinge, van sy gemeente vir die ouens gegee het, hy die dood van sy gemeente veroorsaak, en hy sê, deur die marteling weet nie wat sê jy nie, wat dink jy nie, jy het nie idee baie keer nie, en hy sê, hy raak in die slaap, hy raak rustig, en hierdie man is in trane, want hy besef die impak van dit wat hy dalk kon gedoen het. En hy sê, hy lê daar op die vloer, en hy is aan die slaap, en hy droom, en hy sien Jesus wat na hom toe kom. En Jesus buk af, en Jesus vat hom so aan sy skouer, en Jesus sê vir hom, "My son, in prison you can either decide to become bitter, or you can become better." Nou, baie van ons is in 'n geestelike of fisiese tronk, finansies, siekte, of wat ook al die geval is. Ons is in die geestelike tronk, en dis wat die Here ook vir ons sê, is dat ons maak die keuse, gaan ons bitter word, of gaan ons beter word, gaan ons sterker word, en wat is die boodskap, wat is die doel van dit alles? Is om God te eer. En ons kom terug na die getuienis toe, waar hy dan ook sê, is hy sê, "If you have a real calling from God, do not turn your back on him. Do your purpose." Ons doel, ek herinner hier weer, is die eer van God. Maar hy gaan aan, en hier kom een van die groot uitdaging. Hy sê, "But do remember, the more you want from God, the more God will want from you." Ek weet nie van u nie, maar ek vra nogal baie. Ek vra meeste van die tyd. En ons gaan op 'n punt kom wat God vir ons vra, wees jy die antwoord op jou eie gebed? Want jy sien die probleem, jy sien dit wat gebeur voor jou, jy sien die nood daar in die omgewing of 'n projek wat jy het, maar dan vra ons, Here, stuur iemand om ondersteun of te bid of kos te gee of wat ook al die geval is, en dan vra die Here vir ons, so, hoekom het jy dit gesien? Hoekom is jy daar? So hy sê, moenie vir God vra vir dinge wat jy self kon gedoen het nie. Vra die Here goed wat jy nie kan doen nie, want dit gaan God eer. In die ander plek het die Here vir jou 'n doel gegee. Jy die doel was om dit te sien en iets daaromtrent te doen. En dis nogal 'n uitdaging, nie net vir u nie, maar dit was vir my 'n uitdaging, is nog steeds 'n uitdaging, want ons sukkel om dit te doen. En hy gaan verder, hy sê, "Make sure that you understand what you ask of God, and make sure that you understand the consequences of what you have asked." Sjoe. En so rukkie later in die getuienis staan hy daar en hy glimlag met die sny in sy gesig en die afgebreekte tande van die marteling, staan hy en hy glimlag en hy sê, "After the beatings, maybe my face looks better now." En die ou glimlag hier, afgebreekte tande, en ons weet nie, moet ons lag, is dit 'n grap of wat? En hy skok ons eintlik. En hy sê, "After the beatings, maybe my face looks better now. I hope," sê hy, "but now you can see Jesus in me." As gevolg van die marteling, sê hy, sy gesig lyk beter, want nou kan ons Jesus in hom sien. Dit is Jesus, dis nie hy nie. Want as hy daar gestaan het met die afgebreekte tande en sy storie vertel het van die marteling, het dit gegaan oor hom en sy fokus was, en die doel was oor dit wat met hom gebeur het, en die slegte heel moontlik daarvan. En die uitdaging vir ons is, wat is ons getuienis buitekant toe, is ek in hy geestelike tronk is. Hoe sien die wêreld Christus en dit wat ek deel met hulle? Dit wat uit my oë straal, my liggaamshouding, of wat ook al die geval is, maar dis ons doel, is die eer van God. En dis net een les wat ek by die vervolgde kerk gaan leer het, en u kan soveel meer gaan leer saam met ons, en u kan bid saam met ons deur ja te antwoord na die nommer op die skerm.
SMS net ja, en een van ons sal die kontak en die besonderhede kry, en dan pos ons graag, of ons e-pos, of ons stuur fisies die pos vir u, sodat u meer inligting kan kry, en saam met ons betrokke kan raak, om te bid vir die vervolgde kerk, en op baie vlakke betrokke te raak, en dalk saam met ons te gaan om iemand soos Bashir te ontmoet. So baie dankie vir die geleentheid, en die Here seën u, en ek sluit af met 'n gebed, en daarmee is dit ook my groet aan u, en ons gesels weer in ander tye. Kom kuier ek graag fisies by u, en dit sal lekker wees, en dankie vir die geleentheid, en kom ons bid saam. Here, ons loof u, ons prys u, ons wil vir u sê, daar's niemand soos u nie. U is die Alfa, die Omega, die begin en einde van alles. Ja, Vader, ook van dit wat u in ons lewens geplaas het, die universiteit van God, wat party van ons op die oomblik in is. Vader, ons bid dat u ons sal help om die vakke te slaag, om te kan gaan en te kan leer, ander mense te kan toerus uit dit wat ons geleer het, en dit wat ons uit sterker geword het. Here, ons dankie daarvoor. Ons bid u seën af op elkeen wat hierna kyk en elkeen wat luister. Ons eer u. Ons bid hierdie dinge in die wonderlike naam van Jesus Christus. Amen. God seën u. Lekker dag en 'n geseënde week verder. Totsiens. Nogmaals dankie vir jou en vir die besondere wyse waarop jy ook vandag die woord van die Here met ons gedeel het en of aan ons eintlik bedien het. Dankie en baie seën ook vir jou vir die pad vorentoe. En dankie ook vir die sending bediening vriende wat ook die moeite gedoen het om vandag so vanmôre te reël om ons ook so met die woord van die Here te bedien. Vriende, ons het nou geleentheid om die Here te dien met ons offergawes. En ek wil jou graag nooi om gebruik te maak van die SnapScan barcode wat ons dan ook so aan die onderkant van die skerm sal laat verskyn, of as jy alternatiefelik van internetbankdienste gebruik maak, is jy ook welkom om dit te doen. En terwyl ons dit doen, vriende, een of twee afkondigings. Julle sou gesien het in die nuusbrokkies dat die Kraal Kunstefees weer in volle swaai aan die gang is en dat hulle aanlyn gaan hierdie jaar. Die inskrywing sluit 11 September, so maak 'n nota daarvan, as jy dalk weet van iemand of as jy dalk self wil inskryf, skryf in en neem ook so dan deel aan hierdie jaar se Kraal Kunstefees. Dan vriende, wil ons ook asseblief vra vir julle voorbereiding vir ons kerkraadsvergadering môre aand. Dit is vir ons altyd belangrik as kerkraad, vriende, dat ons hele gemeenskap wat saam met ons bid en voorbereiding doen vir die kerkraadsvergadering, sodat ons ook op so 'n wyse eintlik ons afhanklikheid aan die Here kan wys en biddend as gemeente ook saam dink en saam besin oor die bediening van ons gemeente so in Rooiskraal. Dit dan die kerkraadsvergadering môre aand en ons vra dat julle ook so saam met ons sal bid. En dan vriende, net weer 'n herinnering, ons het Vrydag afgeskop met die eerste van wegneem etes was kerry en rys Vrydag gewees. En ons gaan dan ook so weer in die week wat kom wegneem etes hê wat jy sal kan bestel of eerder deurry etes. En ag vriende, daar's meer inligting sal volg in hierdie week in die weeklikse nuusbrokkie. So maak 'n nota en maak seker dat jou bestelling betyds in is ook so vir hierdie week se wegneem etes. En voor vriende, nogmaals dankie vir elkeen wat hierdie week wat verby is gekoop het, wat Carrie en Reis kom haal het, en die van julle wat hard gewerk het om dit voor te berei, ons is waardeer elkeen van julle, en ons sê vir julle so baie dankie. Vriende, dit dan al wat die afkondigings vandag betref, kom ons sluit af met 'n laaste slotlied tot eer van die Here. Klap jou hande, juig tot eer van God. Verhef jou stem en roem sy naam in elke stad op aarde. Sing en sing en sing dan saam, loof en prys sy grote naam, want hy is ewig koning.
naam van hemel koning schenk ons sy genade. Hy is ewig koning in die hemel en op aarde. Die volke kniel, die nasies juig oor al sy skepingsdade. Sing en sing en sing dan saam, loof en prys sy grote naam, want hy is ewig koning in die hemel en op aarde. Sing en sing en sing dan saam, loof en prys sy grote naam, van die hemel koning skenk ons sy genade. Ons gaan in sy woning en hy roep ons allemaal saam. Skare juig en horens blaas, ons allemaal roem sy naam. Sing en sing en sing dan saam, loof en prys sy grote naam, want hy is ewig koning in die hemel en op aarde. Sing en sing en sing dan saam, loof en prys sy grote naam, want die hemel koning skenk ons sy genade. Mag die God van hoop deur die geloof sy vrede en sy vreugde in jou en jou gesin se hart uitstort sodat jy ook mag toeneem in die hoop deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Tot volgende week, vriende. Bye bye.